Jelle, ons speel wegrippertjie. Het iemand vir Eben gesien? Eben! Stalk is hy hierso. Ek weet nie waar is hy nie. Hy kruip so goed weg. Wat ek het gaan hierdie kant weer kyk. Hy kan my nie vind nie. Kan julle vir Eben sien? Ag nee. Ek dink ons speel dit nou 'n bietjie te lank. Waar is hy? Sit ek onder my. Ek gaan gou-gou kyk daai kant. Mats, ek kan hom nie kry nie, maar ek gaan sommer maar vir hulle sê. Goeiemôre en welkom by Curious vanoggend. Hallo maat, hoe gaan dit met julle? Daar is jy, Eben. Ja. Ag, jy het so goed weggekruip dat ek jou gou-gou 'n bietjie help. Asseblief. Kyk op. Oh. Jy neem maar jy lyk mooi. Oh, dankie. Ek het gebad. Ek wou sê jy ruik lekker. Sê gou hallo vir die maat. Hallo almal. Ek hoop dit gaan baie goed met julle elke liewe ene. En die wat verjaar het hierdie week, baie geluk met jou verjaarsdag. En ons klap sommer lekker vir hulle hande. Geluk julle. Kom ons gaan saam bid, maar gou toe julle oggies. Here, dankie vir nog 'n dag wat U vir ons gegee het. Here, dankie vir ons families. Here, ons gesinne. Here, U is so goed vir ons. Here, dankie dat ons 'n bed het om in te slaap en kos om te eet. En Here, dankie vir die skepping wat U vir ons gemaak het. Here, dankie dat ons gras het en Here grond het en Here dat U alles so mooi gemaak het. Wees by vandag, Here, wees in ons harte. En Here, dankie dat U 'n verskil maak in ons lewens elke dag. Here, dat ons meer en meer soos U kan wees. In Jesus se naam. Amen. Amen. So Eben, jy weet ons het altyd briefies gedoen, né? Ja, dit was baie lekker. Dit is baie lekker. Ek het gou ons laaste briefies gaan ek gou vir jou wys. Okay. Griet, doei, lyk so mooi. Ek love daai prentjies. Dit het amazing gelyk. Dankie julle. Ons waardeer elke prentjie en Eben hou dit alles net vir homself. Hy sit dit in sy kamer op. Baie dankie. So Eben, ons gaan 'n nuwe program doen. Wat is die program se naam? Het jy geweet? Nee, ek het nie. Nee, die program se naam is Het jy geweet? Riet? Nee, ek weet nie. Nee man Eben, jy verstaan nie. Die nuwe program se naam wat ek in ons episode gaan sit is Het jy geweet? So dit gaan oor God se skepping. So ek gaan vir julle interessante feite van goggas en diere vertel wat julle nog nooit gehoor het nie. O, so dit het jy die interessante feite geweet. Presies so. Oh, okay, nou is ek by. Okay, wil jy weet waaroor praat ons vandag? Ja, wat 'n interessante feit het jy vandag vir my? Ons gaan praat oor 'n huisvlieg. O, ek hou nie van huisvliee nie. Ja man, is toch baie interessant. Okay, ek gaan vir julle 'n bietjie feite van die huisvlieg vertel. En as jy nou weer 'n vlieg by jou huis sien, sit bietjie stil en kyk bietjie mooi wat doen hy. Okay. Het jy geweet 'n huisvlieg kan agter hom sien? Ek kan ook as ek my kop omdraai. Nee. Sy oë is so groot dat hy agter hom kan sien. Regtig? So hy hoef nie eens om te draai nie. Nee. Want hy het mos twee groot oë. Maar hy het eintlik 4000 klein oogies in haar groot oë. 4000? Ek ja. Het net 2. Ja, so dink jy hoe mooi kan hy sien? Ja. En het jy geweet? 'N Vlieg kan nie kou nie. Wat? Hoe eet hy dan sy kos? Hy suig dit in. So wat hy doen is, hy vat sy maagsappe, dan spoeg hy dit uit op kos. En dan suig hy dit op. O, so hy maak sy eie milkshake. Hy maak sy eie milkshake. Oeg, dit is lekker nie. Wil jy nog iets weet? Het jy geweet, nê? 'N Vlieg kan proe met sy voete. Dit is weird, want elke keer wat 'n vlieg dan op my gaan sit, dan is hy eintlik besig om my te proe. Dan proe hy jou, sy. Oeg, bietjie sout. Of hy dis hoekom hy op ons kos gaan sit en dis ook hoe hy kieme oordra. So hy gaan sit dalk op ietsie soos 'n vrotterige ding. Dan hou hy 'n bietjie van hy vrotterige goeders op sy voete. En dan vlieg hy na jou broodjie toe en kom sit op jou broodjie. Dis hoekom ons hulle wegvaai. Dis hoekom ons hulle wegvaai. En laaste feit.
het jy geweet, nou, 'n vlieg het ons hierdie 4000 oë. Ja, ja. Nou, 'n mannetjie vlieg, nou, in die middel van sy oog, in die onderkant, is daar 'n kolletjie, hulle noem het the love spot. Okay. Nou, daai kolletjie in daai oë, kyk waar al die meisie vliee rondvlieg. Oh my word. Ja. Hoe romanties. ek weet nie, ek weet nie. O, dalk ene, voor ek vergeet. 'N vlieg kan lewe net 1 maand. Fyn. En 'n mamma vlieg lê 500 eiers. Oh, imagine it gou. My ma moet 500 ebens gehad het. Nee, asseblief nie dit nie. Ek dink eintlik dit sou baie van gewees het. Maar ewen, dit is so amazing hoe die Here die skepping gemaak het, dat hy selfs 'n vlieg gebruik het, self 'n vlieg gemaak het om 'n werkie te doen op aarde. Ja, ek weet hulle is baie irriterend soms, maar ek weet die Here het hulle hier gesit vir 'n rede. Verseker. Maar kom ons praise and worship gou-gou dan spring ons op en ons vlieg so 'n bietjie rond soos 'n vlieg en dan sing ons lekker saam. Almal staan op. Ek is my B-I-E-E-L en dis wat ek vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek het hoe J-J-S-C-S afgekom het net vir ons beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. My B-I-E-E-L en dis wat dit vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek het hoe J-J-S-C-S afgekom het net vir ons beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. Dit was nou lekker. Ek het so 'n bietjie rondgevlieg, dat ek kan warm word. En toe, praise and worship, ek lekker. Was dit vir jou ook lekker? Oh, dit was amazing geweest, Fred. Ek is so bly ek het soos twee bene waarmee ek kan dans en rondspring en rondhardloop. Ja, jy ben ek is ook bly, maar ek verstaan nie hoekom praat jy van jou twee bene nie. Wat bedoel jy daarby? Wel, jy weet, Dirkie, ou Dirk Willem. Ja, jou beste vriend? Ja, ja. Hy het sy been gebreek in die week. Ag nee. Wat het gebeur? So ons was by die skool gewees, né? Nee? En dit was pauze en ons het gesê, kom ons gaan sit op die paviljoen. Jy weet met daai plek by die groot en dan
ja, mm-hmm. met die trappe en al die groot, ja, ja, groot trappe, ja. Ja, ja, ja. En dit wat ons op gaan boon toe, ja. Toe sien ons vir ou Rommel daarso, nê? Nee? Ja. Rommel is hy's 'n groot regisseur. Hy's baie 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 lank, nê? Nee? Ja. En tot dat ons daar bo kom, toe sê Rommel: "Nee, ek soek daai stoel." En toe stamp hy vir Dirkie van die trappe af. Wat? En toe sy been gebreek. Ja, sy been was toe gebreek. Ag nee. Eben, dit klink vir my asof Rommel julle boelie. Nee man, dit klink nie vir my iets soos boelie nie. Dit doen wat dat jou uit vir arme Dirk afgestamp. Nou dat jy dit sê, hy het my ook gister in die afblik gegooi en toe het ek baie van hy vlee gesien waarvan jy nou gepraat het. Maar hoekom het jy jou in jou afblik gegooi? Wel, ek het my peanut butter broodjie uitgehaal en toe sê sy, ek soek jou peanut butter broodjie. Toe sê ek, my peanut butter broodjie. En toe vat hy my broodjie en toe tel hy my op en toe gooi hy my in die afblik. Ag nee, Eben, jy word geboelie. Jy moet regtig vir jou juffrou gaan vertel, as jy geboelie word, moet jy dadelik met 'n groot mens gaan praat. Maar is dit regtig boelie? Ja, mens kry verskillende tipe boelies. Okay. Okay, daai wat hy jou fisies seer maak, rondstamp en gooi en klap, is 'n fisiese boelie. So hy maak mens seer. Dan kry mens boelies wat skinder van iemand. Okay. Dis gewoonlik meisies wat so van iemand, nie van iemand hou nie, dan skinder hulle. Ja, hulle dan partykeer in 'n groepie. Ja. Of gee hulle op hulle self en sal hulle SMS'ie vir almal rondstuur oor iemand. Dis 'n lelike boelie, né? Ja, ja. Dan kry mens nog 'n boelie wat jou heeltemal ignoreer. Dit beteken hulle sal verby jou stap en maak of jy glad nie bestaan nie. Ah, dis nie baie mooi nie. Ja. So, as daar so iets met jou gebeur, of jy weet dit gebeur met iemand anders, dan moet jy dit dadelik vir 'n groot mens gaan sê. En Eben, jy moet pas op, jy moet nie alleen saam met Rommel wees nie. Oh, en jy het nou ek bang, ek word geboelie, ek weet nie wat, ek is net so bang om vir juffrou te gaan sê, wat as hy kwaad gaan wees vir my? Nee, die juffrou gaan glad nie kwaad wees en die juffrou gaan jou eintlik help, nê. Okay. Maar nou het ons gepraat van boelies, nê, is daar 'n storie in die Bybel. Wat gaan oor 'n boelie? Wat gaan oor boelies wat iemand seer gemaak het? Ja, as kan ons dit hoor asseblief, miskien help dit die mense wat geboelie word. Okay. Jesus het 'n storie vertel. Hy het vertel, daar was eendag 'n Jood wat gestap het. Hy het seker klaar kos gekoop en het gestap huis toe. Toe kom daar boelies en skelms en hulle kom en hulle slaan hom en skop hom en alles en hy kon nie meer loop nie. Hy was so stikkend geslaan. Dis nie baie mooi nie. So, daai is die fisiese boelie. Dit was die fisiese boelie wat hulle gefight het. Ja? Toe lê daai Jood op die grond. Hy kan nie rond beweeg nie. Hy het so seer gekry. Ah, dis nie mooi nie. Toe kom daar iemand van die kerk af. En hy stap, hy sê vir almal hy's 'n Christen. Hy sê vir almal ek's 'n Christen, ek's 'n Christen, ek's 'n Christen. En hy stap rond en hy sien hierdie man wat lê. Ja. En hy sê: "Ek." En hy stap verby. Hy het hom nie gehelp nie. Hy het hom nie gehelp. O, oh, dit is baie vieslik van hom. Ja. Toe kom daar nog 'n man verby. En hierdie man lees sy boek en hy's ook 'n Christen. Dit beteken hy vertel ook vir almal: "Ek is so goed, kyk hoe goed is ek is 'n Christen." En Eben, hy stap ook verby hierdie arme Jood wat so geslaan is. Dis nie mooi nie. Dis is daai laaste een wat die mense ignoreer. Ja. En toe kom daar 'n Samaritaan. Nou in daai tyd het die Jode niks van die Samaritane gehou nie. Okay. Ja, hulle het nie met hulle gepraat nie, hulle het hulle geïgnoreer. Okay. Amper soos hy boelie wat ignoreer. Nou. Ja, het hy hom ook geïgnoreer seker? Nee. Hy gaan toe en hy buig toe af by die Jood en hy begeef hom water om te drink en hy maak sy wonde skoon, hy gooi olie oor sy wonde en hy maak hom skoon en hy help hom. En hy sit toe hierdie Jood op sy donkie en hy gaan toe na soos sy hotel toe. En hy sê toe vir die man by die hotel: "Asseblief kyk mooi na hierdie man. Hier is vir jou 2 silwer munte. En kyk mooi na hom. Ek gaan gou weg en as ek terugkom sal ek kom betaal wat daar nog skuld is." Dis baie mooi van hom. Ja, wanneer jy wat Jesus vir die mense geleer het. Ek dink Jesus wou vir mense geleer het dat ons nie moet boelie nie, dat ons eerder na mekaar moet kyk en lief wees vir mekaar. Al hou ons nie regtig vir die mense nie, moet ons nog steeds lief wees vir mekaar. Ja, ons moet ons naaste lief hê. Ons moet mense lief hê wat om jou is, by jou is, by die skool is. En dis wat my so hartseer maak as die maatjies mekaar boelie.
want dit moet nie so wees nie. Jesus het ons vir mekaar gemaakt om vriende te kan wees en mekaar te kan lief hê. Ja, dis beter so. Want as ons heeltyd mekaar boelie en almal kry heeltyd seer, dan gaan ons soveel kwaad mense wees. Ons moet eerder net liefde wys vir mekaar. Liefde wys. So wat ek dink ons moet doen, ons moet 'n bietjie vir Rommel bid, dat die Here se hart kan verander. Maar weet jy wat gebeur baie keer, nê, nee, Eben? Wat? Laat boelies boelie word geboelie. Ja. Nou dat jy dit sê, ja. Ek het laas week Rommel se boetie gesien, hom ja. Ook in die asblik gooi. Sien jy? So, Rommel word geboelie, dis kom my ander mense boelie. Ok. So, as het van bid, en probeer maar nie te veel saam met hom alleen wees nie, want ek weet nog nie hoe gaan hy wees nie. Ja. Okay. So, ons moet net vriendelik wees. Wees maar net vriendelik. Mm. Bid vir julle vyande, wees vriendelik, en gaan praat met groot mense as julle geboelie word. Ok. Ek dink dit is 'n goeie idee. So Eben, ons het nou geleer ons moet nie boelies wees nie. Ja. Ons moet lief wees vir mense om ons. Ja, ja. Maar die dink ek is lus om 'n vlieg te teken. 'n Vlieg? Ja, want ons moet geleer God het 'n vlieg gemaak. Ook om 'n werkie te doen. Ja. Of vir mense beteken dit om doodklap. Ja. Want dit is eintlik 'n bietjie grillerige ding, né? Ja, ja. Moet ons nog steeds lief wees vir hom ook. Hy het ook 'n werkie, né? Okay, ek kry al my goedjies bymekaar. Okay, julle, so nou gaan ons 'n huisvlieg teken. Wat het jy als nodig? Jy het 'n A4 papier nodig, 'n swart koutjie, 2 skakerings groen, 2 skakerings blou koutjies, 1 geel, 1 rooi, 'n grys, wit potlood, swart potlood en jou blou skakering potlode. Okay, is julle reg? Kom ons begin. Nou gaan jy 'n sirkel in die middel teken, want jy moet genoeg spasie gee vir jou vlerke. So kom ons teken gou 'n sirkel in die middel. Okay. Nou gaan jy nog 'n sirkel onder hom teken, maar dit is amper soos 'n onderste bo C. Lyk jy is in so. Nou gaan jy sy kop teken, dit gaan ook 'n C wees, maar hy's bietjie kleiner en hy is onderste bo, jy gaan nou sien. Kom ons maak gou die kop. Okay, so daar's 3 halfsirkels. Een hele een en 2 halfsirkels. Nou gaan ons gou die oë teken. Nou, by die een kant moet teken, moet dieselfde lyk as die ander kant. So, kom ons probeer. As dit nou nie presies is nie krisis nie, maar probeer soveel as moontlik. Kom ons kyk. Kom ons teken die oog. So. En aan die ander kant ook so. Dis hy. Sien my een oog is groter as die ander een, maak nie saak nie. Nou gaan ons streepies op die vlieg se lyfie sit. Dit gaan dat hy rond lyk. So hy gaan so lyk. So jy gaan 2 streepies daar sit. 1, 2, nog 1. 1, 2. Okay, lyk jy sien so. Dit lyk nou amper soos 'n by, maar dit is nie 'n by nie. Okay. 'n Vlieg het 2 sulke voelertjies, sulke klein voelertjies. Nou wat kort hy nou? Hy kort bene. Nou sy bene bestaan uit 3 segmente. So jy gaan eers so enetjie teken. 'n Dikker enetjie, nogal dikkerig. En dan nog enetjie. En dan een dunner enetjie waarin sy pootjies is. Onthou julle wat hy mee proe. Dis hy. En die ander kant presies so. So nou gaan ons die hier sy ene teken. Nog enetjie. En dan jou voelertjie. Jou ander pootjie. Dinnetjie met sy twintjies. OK. Nou hy het 6 bene, 'n vlieg. So die ander een gaan hier in die middel teken. Ons maak hom hy's ook 'n vetter enetjie, so. OK. Kom ons teken hierdie een bietjie heel wat op. En dan reg uit. Met sy twintjies. Selfde hierdie kant. So is daar die helfte. So. Op. En dan. Reguit. Dun, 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 dun. Ok.
pie met sy twinkies. Nou gaan ons sy twee laaste bene teken, so ons gaan hulle 'n bietjie afteken. En dan 'n lang en 'n so. En dan gaan ons hom so 'n bietjie kant toe wys, 'n dingetjie. OK, hierdie kant ook. Nou wat kort die vlieg nou? Hy kort vlerke. So jy begin jou vlerkie daar by jou kop, soos jy sien daar, so kom jou kop hier so by jou lyfie aan mekaar. Nou vat jou vlerk uit. Om jou voet en dan weer in tot by jou lyfie, tot by daai kantste lyfie. Nou is dit 'n lekker deel, nou gaan ons inkleer. Ons kleer sommer eers die oog in. So jy vat jou rooi en jy kleer jou oogie in. Vat jou swart en dan kleer ons die gesiggie ook in. Oké, okay, maats, nou gaan ons die lyfie inkleer. Maar omdat ons hom wil driedimensioneel maak, gaan mens 'n spasie los vir jou highlights. So jy maak 'n geel sirkel, maar jy los van jou wit oop. So jy gaan so 'n geel sirkeltjie maak. En dan kleer jy hom ook in. Maar nie in die middel nie, daai wit los ons oop. So jy kleer jou geel in. Vat dan jou groen. En nou gaan jy dieselfde met die geel wat jy albe so halwe die sikkeltjie om die geel, dan maak jy hom 'n groen ook. Net so 'n stukkie groen. En kleur dit ook in. Okay, maats, nou vat jy jou blou. En jy gaan om die randjie van jou boonste lyfie gaan jy so blou inkleur. Dis kleur so blou. Ek sal my ligter eenetjie vat en hom so inkleer. So jy het jou donker een wat aan die kant is en dan jou ligte een kleer jy in mee. Okay, nou gaan ons die onderste lyfie doen. Jy vat jou groen en soos wat jy bo gemaak het met jou geel, gaan jy nou met jou groen maak, maar jy gaan hom heeltemal inkleer. So gaan jy hulle wys, jy teken so halwe sirkelige storie. En nou kleer ons dit gou-gou in. Dan vat jy jou geel en jy maak nou weer 'n randjie om jou groen wat jy so gaan maak en jy kleer dit ook in. En dan vat jy weer jou donkerblou, maak 'n randjie om sy vet lyfie onder. Jou ligte blou en kleur hom op in. OK, nou vat jy jou donker potlood, jou blou potlood en jy gaan net so bietjie oor die randjies sodat jy kan sien dat hy lekker inblend. Nou vat jy jou swart potlood en nou gaan ons 'n skade weer sit. Ons gaan nou bietjie detail op die lyfie sit. So jy gaan sommer oor al jou kleure gaan. Jy gaan sommer so oor mekaar dat hy nie 'n spesifieke lyntjie vorm nie. OK, en dan hierso op jou lyfie, veral hierso waar die lyntjie so is, moet jy ekstra donker inkleur. Nou vat jy jou wit potlood en jy kleur jou waar jou wit sirkel was, kleur jy gou in. Dis maar bo oor die skade weer 'n bietjie grysrig maak. En by die oë ook. Net so aan die voorkant. OK, nou gaan jy gou-gou jou pinkies inkleer met jou swart. Nou gaan jy met jou swart koutjie gaan ons nou 'n bietjie lyntjies op die vlerkie teken. So as jy by jou huis is en jy sien 'n vlieg, laat hom stil sit dan kyk jy bietjie mooi hoe lyk sy vlerke en sal jy sien daar sulke aartjies wat so op is. So gaan so teken, jy begin van bo af. Dit is so is. En nou vat jy wit potlood en jy kleur dit hier in die middel bietjie in om die highlight te wys en by die oogie so. En nou gaan ons die vlekkie inkleur.
Want as jy oor jou swart gaan inkleer, sien jy, dan maak hom 'n bietjie dowwer. So nou kleer ons met die wit in. Kai, nou wat kort ons vlieg nou nog? Hy kort skade wees. So jy vat jou grys koutjie, en dan gaan jy so volgens jou beentjies, so sien so, en hy so. En vriend, so dik soos jou been, dan teken jy skade weer. En kleer hom in. By jou lyfie, gaan jy so om jou lyf gaan, so breed omtrent en dan 'n bietjie dunner in. Sy. Nou kort ons vlieg hare, so ek gaan om sy hele lyfie gaan ek na haartjies sit. Vat jy 'n swart koutjie, en daar waar jy lyntjies gemaak het, maak net so 'n paar lyntjies so ook. En dan jou smart potlood en jy kleur so net bietjie daar bietjie donkerder in. So. Jy kan selfs jou swart potlood vat en net hier so by die oë net so bietjie in die randjies so inkleur. Dis hy. So eben so lyk ons vlieg. Ja, dit lyk so groot soos wat ek kan onthou. So elke keer as jy vlieg sien, dan dink jy aan boelies en dink aan jou naaste. Mm. Ons moet bid vir ons boelies en ons moet lief wees vir ons naaste. Ja. So almal, maak ons maak gou toe julle oogies aan bid, ons gaan gou vir ons boelies en ons naaste. Toe julle oë. Here, dankie dat U ons liefhet. Here, dankie dat U elkeen van ons gemaak het en Here dat U ons beplan het en dat U ons so liefhet. Here, ons bid vir al ons boelies, Here. Al die kinders wat se harte seer is, dis hoekom hulle ander mense se harte seer maak, Here. Bid ek dat U naby hulle sal wees, Vader. Here, ons bid dat hulle harte sal verander en Here dat hulle U liefde sal sien en sal ervaar. Here, dankie dat U vir ons liefhet en Here, dankie vir al die mense om ons. Here, dankie vir ons families, ons juffrouens. Ons dokters, Here, ons meneere, Here, dat U vir hulle almal, Here, soveel groot dinge droom, Here. Here, wees by die week wat voor lê, help ons, gee ons wysheid en krag en Here, dankie dat ons aan U hand kan vashou oral waar ons gaan. In Jesus se naam. Amen. Amen. Bye, mates. Bye. Bye.